Titus van Dalen. Goeiemôre, môre, welkom weer eens môre hier by die Grondpad. Vandag is ons afsluiting van hierdie week en dit is actually ek was baie opgewonde oor hierdie hele dag se afsluiting wat ons het. Abba Vader was so goed vir ons deur hierdie week gewees waar ons in die reis gegaan het van geloof. So ons het al die aspekte van geloof basies behandel en bietjie gekyk meer na die diepte van waar jy ook staan in jou geloof vandag. En mag daai geloof wat jy elke dag het net sterker en sterker word. En soos ons ook gesels het oor treetjie vir treetjie met die lamp onder ons voete, mag die Heilige Gees vandag oor jou toevou en jou net voluit sit. OK, ek wil graag, daar's iets meer op my hart wat ek graag met julle wil deel vandag. En dit is dat ons die besluit neem om geloof te hê, maar ons reageer nie daarop nie. Daar's mense daar buite en hierdie hele week het ek dit ervaar waar jou geloof is lippetaal. Jy spreek die Here geloof effek, maar wat binne in jou hart is, is leeg. Dis lippetaal wat jy op die Abba Vader gee en so manipuleer jy dit. En dit is waar ons op daai priesters kom en daai mense wat net iets sê sonder om enigiets daardeur te sê. En die bedoeling van hulle is heeltemal sleg. En hoe beskou ons wat is sleg en wat is reg? En as jou geloof sterk genoeg is daarin, sal jy weet en jy sal besef dat wat die persone of persoon vir jou sê, 'n manipulasie is deur jou geloof. En hoekom manipuleer mense jou deur hulle geloof? Om goed van jou af te kry, om 'n houvas op jou te kry. Moenie dat daai werke van daai demone en Satan en alles jou geloof gaan afbreek nie. Jy is beter as dit. Glo in jouself. Verander jou lewe vandag, want môre gaan dit te laat wees. En as jy jou lewe deur geloof wil verander, moet jy die besluit neem om vandag 'n nuwe mens te word in die heilige naam van Jesus Christus. En ek wil julle almal vryspreek in die naam van Jesus Christus. Pleit ek die bloed oor elkeen van julle om vry te raak vandag en 'n nuwe mens te word in Jesus se naam alleenlik. Amen.